Goeiemorgen, ek groet u allemaal in die wonderlijke naam van ons Heer Jezus Christus. Wat een voorrecht om zo in hierdie tijd van die jaar, in die kerstseizoen, met u te kan praten. Voordat ons begin, kom ons woord net stil, dan bid ons saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorrecht wat ons het om u naam groot te maak en dan die al die lof en eer te brengen. Ons vraag vir die Heere, dat u hierdie woord sal gebruik en dat u dit krachtig sal sien en dat het de menses harte een verskil sal maak. Ons loof en prijs in Jezus naam. Amen. Ek wil vanmorgen met u praat oor die thema Christus, die middelpunt van Kersfeest. Christus, die middelpunt van Kersfeest. Ek lees vir ons een gedeelte uit Lukas hoofstuk 2 vanaf vers 12. Hy sê, en dit is vir julle die teken, julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en wat in die krib lê. En skielik was daar saam met die engele menigte van die hemelse leerskare van God, wat God prys en sê eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde in die mense 'n welbehaag. Weet jy, van al die evangelies kom Lukas en hy omskryf die geboorte van Jesus Christus, die mees breedvoerigste van allemaal. En hierdie wonderlike gebeure wat plaasgevind het, is reeds deur God beloof van die vroegste tye. Ons weet dat Jesus was van altyd daar gewees, maar met die sondeval maak God aan die mens 'n belofte dat hy vir ons 'n verlosser sal stuur wat die wêreld sal oorwin. Genesis 3 vers 15. En ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermorsel en jy sal hom in die hakskeen byt. En baie mense so deur die Ou Testament met al sy gebeure en opdragte en voorskrifte, dan sien ons dat alles dui op een sentrale tema, naamlik Jesus as verlosser wat sou kom. Weet jy, daar is soveel simboliek opgeteken in die Ou Testament rondom Jesus Christus. Dink maar aan die samenstelling van die tabernakel, die verskillende feeste, die offerandes, alles 'n heenwysing na Christus. En selfs by die latere profete word daar beloftes gemaak en 'n verwagting geskep van die beloofde Messias wat gaan kom. En dan skielik gebeur dit en die hartseer is dat die meeste van die kerkleiers van daardie tyd mis dit en sien dit nie raak nie. Die evangelie van Lukas plaas ons echter in die midde van hierdie wonderlike gebeure. Dit is asof hy die horlosie so effens gaan terugdraai en begin by Johannes die Doper, wat as voorganger van Jesus sou optree. Herodes was koning oor Juda en in sy tyd was daar 'n priester en sy vrou wat kinderloos was. Sy naam was Sagaria. Terwyl Sagaria besig was met die priesterlike pligte, verskyn daar 'n engel van God aan hom. Die boodskap wat hy bring was eenvoudig: jou gebed is verhoor, jou vrou sal swanger word en 'n seun baar. Maar hoor die belofte, Lukas 1 vers 14, hy sal blydskap en verheuging vir jou wees en baie sal oor sy geboorte bly wees, want hy sal groot wees voor die Here. En wyn en sterk drank sal hy nooit drink nie, en hy sal vervul word met die Heilige Gees reeds van die skoot van sy moeder af. So hy sal vol wees met die Heilige Gees nog voor sy geboorte. Wat 'n belofte! Ons lees verder, toe Maria vir Elisabeth gaan kuier, toe gebeur daar iets besonders. Vers 41, hy sê, en toe Elisabeth die groet van Maria hoor, het die kindjie in haar skoot opgespring en Elisabeth is vervul met die Heilige Gees. So Maria groet Elisabeth en die baba en Johannes die Doper spring in haar skoot op en Elisabeth is vervul met die Heilige Gees en begin profeteer en verklaar dat die dinge wat deur die Here aan Maria gesê is, sal vervul word. Wat was hier die dinge gewees? Lukas 1 vers 35 sê vir ons en die engel antwoord en sê vir haar: die Heilige Gees sal oor jou kom en die krag van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Daarom ook sal die Heilige wat gebore word, Seun van God genoem word.
Wanneer die engel hier die verklaring maak, dan is dit belangrijk dat ek en jy moet weet, as God het Jesus Christus geen begin nie. Johannes 1 vers 1 sê, hy was van altyd daar as Seun van God. Maar as mens het hy begin as Godse Seun. Hebreërs 1 vers 5 tot 6. Dis wat ons met Kersfees vier. Die menswording van ons verlosser hier op aarde. Dis hoekom dit een blye en een vrolijke tijd is. Maar dan maak die engel nog een verstommende verklaring. In vers 37, hy sê, want geen ding sal by God onmoontlik wees nie. En hierdie verklaring moet ons elkeen ook aangryp. As God sy Seun, wat God is, as mens na die aarde stuur, wat is daar vir hom onmoontlik om te doen vir my en jou? Dit maak Kersfees so speciaal. God word mens. Hy word gebore op die aarde en in daar die onverklaarbare gebeure lê die wonderlike wete, niks is te groot of te moeilik wat my God nie kan doen nie. Dan kom Lukas en hy teken vir ons die volgende gebeure aan. Dit is Maria se lofsang, waarin sy verklaar dat aan die een kant haar siel die Here groot maak en aan die ander kant haar gees in haar wat verheug is oor God haar saligmaker. Haar siel en gees was in harmonie met mekaar. Sy self het die saligmaker nodig gehad. Ons weet dat Zacharia in daar die tydperk stom was weens sy ongeloof. Johannes word gebore en toe hulle hom vra wat die kind se naam moet wees, toe kom skryf hy Johannes en toe gaan sy tong los en die eerste ding wat hy doen is, hy prys God. Lukas verklaar dat Zacharia vervul is met die Heilige Gees en begin profeteer en hoor wat verklaar hy oor hierdie kind. Vers 76 van Lukas 1, hy sê, jy kindjie sal 'n profeet van die Allerhoogste genoem word, want jy sal voor die aangezicht van die Here uitgaan om sy weë reg te maak. So jy sal voor sy aangezicht van die Here sal jy uitgaan en jy sal sy weë reg uitmaak. 'N vervulling van die belofte van Jesaja 40 vers 1 tot 3. Wat 'n groot taak wat op sy skouers gerus het. Verder is die opdrag aan hom gegee, to give light, en ek lees dit vir jou in Engels, to give light to them that sit in darkness and in the shadow of death, to guide our feet into the way of peace. En die kindjie het gegroei en sterk geword in die gees, en hy was in die woestyne tot op die dag van sy vertoning aan Israel. Het is belangrik dat ons al weet, hy het sterk geword in die gees, in die Heilige Gees. So al hierdie dinge wat vooraf gebeur het, maak die geboorte van Jesus so speciaal. Wanneer Lukas die geboorte van Jesus opteken, begin hy om te verduidelik dat Josef en Maria in Galilea in die stad van Nazareth geblei het, maar dat allemaal ingeskryf moet word in die stad van sy herkomst, en daarom moes hy na Bethlehem toe gaan, die stad van David. Maar die eindelike rede was dat die profetiese woord van God in vervulling sou kom. Micha 5 vers 2 wat skryf, en jy Bethlehem, Efrata, klein om te wees onder die geslagte van Juda, uit jou sal daar vir my uitgaan een wat die hart, wat die heerser in Israel sal wees, en sy uitgang is uit die voortyd, uit die dae van die ewigheid. Baie jare later in sy bediening was hierdie nogal 'n kwessie gewees wat gemaak het dat baie hom verlaat het. Johannes 7 vers 41 skryf, ander het gesê, hy is die Christus, en ander het gesê, kom die Christus dan uit Galilea? Het die skrif nie gesê dat die Christus uit die geslag van David kom en uit Bethlehem die dorp waar David was nie? Daar het toe verdeeldheid onder die skare gekom oor hom. En dan lees ons dat Jesus gebore is. En hierdie geboorte van ons verlosser vind plaas in 'n stal. Maria draai hom in doeke toe en lê hom in 'n krib. En die rede hiervoor was omdat daar nie plek vir hulle in die herberg was nie. Die koning van alle konings word in 'n stal gebore. Daar is nie plek vir hom nie. Sit nie maar dieselfde
in ons leven vandaag niet. Hij heeft niet meer plek in ons levens nie. Ons wil hom liefers uitlaat, zodat ons ethisch correct kan wees. Daar is niet meer plek voor hom in ons skole, in ons parlement, en op baie plekken nie. Terwijl Jezus' geboorte plaatsvindt, kom Lucas en het is alsof hij sê, maar wacht, daar het nog meer plaatsgevind wat Jezus' geboorte bijzonder gemaakt het. En ek wil hê, jy moet kennis neem van hierdie gebeure. Herders was met hulle skape in die veld bezig om wacht te hou. En ek weet in daar die gebied het hulle sulke groot oorhangende rotse en amper, wat soos, amper soos een oop grot lyk. En het hulle moontlik die skape in so'n plek gejaag en een vuurtjie gemaak aan die voorkant en wacht hou dat roofdiere die skape nie aanval nie. En dan sê die Bybel met eens, skielik, staan daar een engel van die Here bij hulle. En ek het baie gewonder, hoekom kies die Here die herders? Misschien die meest onwaarschijnlijkste van allemaal om hier die goeie nuus te brengen. En ek wil vanmorgen vir jou sê, in jou oë is jy misschien die meest onwaarschijnlijkste persoon om vir die Here iets te doen. Maar hoe sal jy weet? God kyk na ons hart en nie na ons uiterlijke nie. Toe die engel daar verskyn, toe skyn die heerlijkheid van die Here om hulle. Wat een belewenis, so om Godse heerlijkheid te wees, en ek glo dat dit soos 'n lig om hulle geskyn. Vrees oorval hulle, en ek kan dit my indink, hier is jy in die veld, skielik staan daar een bonatuurlijke goddelike wese by jou, en een helder lig verlig jou. Maar die engel bemoedig hulle onmiddellik. Hy sê, Lukas 2 vers 10, en die engel sê vir hulle, moet nie vrees nie, want kyk, ek bring julle goeie tyding van groot blydskap, wat vir die hele volk sal wees. Oor sy boodskap is 'n goeie tyding. Jesus' geboorte is 'n goeie tyding. En in ons tyd vandag is ons so gewoond aan slegte tydings. Ons hoor van boorde, ons hoor van plaasaanvalle, pryse wat styg, alles wat negatief is, mense wat siek is aan die COVID. Maar Jesus' geboorte was 'n goeie tyding, selfs vir my en vir jou vandag nog. Maar hierdie tyding was ook 'n tyding van groot blydskap. 'N boodskap van vreugde en vrede. 'N boodskap wat 'n mens opgewonde maak. 'N boodskap waaroor ons kan bly wees en vrolik kan wees. Maar hierdie boodskap is nie net vir 'n paar persone nie, dis vir die hele volk, en ek wil byvoeg vir die hele wêreld. 'N boodskap wat ons moet uitdra en gaan vertel. 'N boodskap wat die vermoë het om die hele wêreld om te keer. En wat was hierdie boodskap? Lukas 2 vers 11 sê, dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is, die saligmaker wat Christus die Here is. Die boodskap is die geboorte van die saligmaker wat Christus die Here is. Die saligmaker wat beteken verlosser, redder, vrymaker, wat die wêreld kom verlos van die sonde en van die dood. Christus die gesalfde een. Die mens as die seun van God. Handelinge 2 vers 36 sê, laat dan die hele huis van Israel sekerlik weet, dat God hom Here en Christus gemaakt het, hierdie Jesus wat julle gekruisig het. So die Here wil al met alle mag en krag wil hy besit, en dis die goeie tyding, 'n mens is gebore en hy is ons saligmaker, Christus en Here. Geen godsdiens, geen verklarings, geen rituele of wat ook al nie, die antwoord lê alleen in hom. Die teken van hierdie gebeure is dat hulle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is, wat in 'n krib lê. En dan vind daar 'n wonderlike gebeure plaas. Die Bybel sê in Lukas 2 vers 13, en skielik was daar saam met die engel 'n menigte van die hemelse leerskare wat God prys en sê, Dink vir jouself, dink bietjie daaraan. Jy staan jou nog in verwonder oor die boodskap wat die engel vir jou bring.
met die heerlijkheid van die Here wat die plek omstraal, en dan ewe skielik is daar een menigte of een skare van engelen wat God prijs. Dit moes een belevenis gewees het, dit moes een machtiglike klank gewees het, hier die hemelse leerskare wat God prijs. Ek kan my dit net indink, dit moes opgewonde gewees het, dit moes so wonderlike prijsboodskap gewees het. Wat sê die leerskare? Eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde in die mense welbehaag. Eer aan God. God word nie, so eer aan God word nie uitgespreek as een wens nie, maar as een bevestiging dat alle eer kom hom toe. Eer vir sy wysheid, eer vir sy genade, vir sy liefde, vir sy heiligheid, vir sy getrouheid, om die belofte te vervul van die verlosser wat hy sou stuur. God in die hoogste hemele, hy wat woon in die hoogste hemele, saam met sy engele, hemelse wesens en heiliges, aan hom kom die eer toe. Vrede op aarde, en hierdie is nie aardse vrede nie, maar vrede wat bewerkstellig word, deur die bloed aan die kruis. Efesiërs 2 vers 14 sê vir ons, want hy is ons vrede, hy wat albei een gemaak en die middeldeur van scheiding afgebreek het. Net Jesus kan vrede bewerkstellig tussen die mens en sy maker, wat alle rebellie en opstand uit ons verwyder. En die mense welbehaag, die feit dat God aan die mense geskenk gee, en hierdie geskenk is die verlosser Jesus Christus, is een uitdrukking van Godse liefde vir die mens. Dis kom Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Wat 'n groot liefde het die Vader nie vir ons as sy kinders nie. Dan kan ons maar net verklaar, soos 1 Johannes 4 vers 19, ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Ek wil begin afsluit, en ek wil vanmôre vir jou sê, as jy my vra, hoekom vier ons Kersfees, dan is my antwoord, omdat God my so lief het, dat ek nie kan stil bly oor die wonderlike boodskap, dat daar was 'n dag in die geskiedenis van hierdie wêreld, dat ons verlosser op die aarde gebore is, en ons vier sy geboorte. Jesaja 9 vers 6 sê, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouer, en hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader en vredevors. 'N geseënde Christusfees wens ek aan u elkeen toe in hierdie tyd. Oor 'n paar dae is dit Kersfees. Geniet dit en dink daaraan, Jesus het spesiaal vir my en jou gekom. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons gehad, U te aanbid en die naam groot te maak. En ek vra vir u vir elkeen van ons wat na hierdie woord luister, dat dit in ons hart sal brand. En Here, miskien sit ons in hierdie tyd en ons is alleen by die huis, ons kinders is ver, of die familie is ver. Wees u vir ons daar die werklikheid en koester ons in hierdie tyd, dat ons weet, u het spesiaal vir ons gekom na die aarde.